Nou ek sê mos daar is soveel pragtige lewenslesse in hierdie gedeelte te lees. En hier sien ons, in plaas daarvan dat die ouer broer saam met sy pa bly is, hierdie boetie van my wat amper dood was, wat gehavend is, hy's terug. Ja, hy's terug hier. Nee, want jy weet nou is hy deel van ons en hy's die uitvaagsel gewees. Hy het al hierdie bad goed gedoen. Die oordeel, die judgment wat heeltyd daar is, dis hartseer, né? Nee? Maar wat sê die pa toe vir hom? Hy sê my ou seun, terwyl jy in hierdie volheid sit, mis jy die lewe. Jy mis die volheid, want jy wil heeltyd dit verdien. En jy kan nie iets verdien wat reeds joune is nie. Wat myne is, is joune. Jy kon vir jou kalf gevat het en jy kon fees gevier het. Jy het nie my toestemming nodig nie. En dit was boodskap wat Jesus heeltyd op aarde probeer verkondig het. Ek en jy is een met hom. Ons is een met die bron. Wat syne is, is ons sinne. Ons het dieselfde identiteit, dieselfde potensiaal. Maar religion het dit van ons weggehou. Dis hoekom ek sê, religion maak dood.